O, wat een lekker naweek. Ek het die voorreg gehad om te gaan kuier by die Capital Craft Beer Festival in Pretoria. Welkom by Koos se vlog. Onthou om te like en te subscribe. Elke week vertel ek van plekke waar ek gekuier het. Bands wat ek gesien het. Oh, by the way, my favorite band is die Fake Leather Blues Band. Eenvoudig op die stage spring. Dat was nie een kans nie. Ek het 'n paar jaar gelede ook gedoen. Dankie Fake Leather Blues Band. Ons het baie pelle gemaakt en gekeier met lekker mense. Ek het rare geniet. Van die Capital Craft Festival het ons die Sondag gereis na 'n ander ervaring. Ek en Valiant Swart het 'n show gedoen in die Emperor's Palace. Maar by die lughawe. Hoe sal ek dit beskryf? It's a twilight zone. Dis altyd 6:00 in die aand. Daar is geen ander tydzone nie. Die son sak, maar die son sak, maar hy gaan nooit onder nie. 'N interessante plek. 'N sensoriese uitdaging. 'N mens word oorrompel deur indrukke en images en shoo, oh no, anyway, Gordon's ooit was ook al daar. Dit was nou nog 'n aflevering van my vlog, waar ek vertel het van 'n lekker naweek, hierdie eensaam met Valentine ouens. Tot volgende week. Bye!